From Babel to Pentecost. Ek wil begin gesels oor die reis van die toring van Babel tot by Pinkster. En ek weet dit is 'n hele klomp jare wat ek vasvang in daai sin, maar ek wil die Here regtig vertrou om vir ons iets te kom wys van die koninkryksbeginsels wat geld in God se koninkryk. So as we journey from the Tower of Babel to the day at Pentecost where God poured out his Holy Spirit, I'm trusting that God breaks open for us a new understanding of some of the kingdom principles that you and I need to function in God's kingdom. So that's the heart behind these couple of Sundays, and I really think it's relevant for us as a church, because how do we live our lives in this constant clash of the kingdom of light with the kingdom of darkness? Not only in our lives, but also in the lives of our kids and our friends and the whole world around us. So for the next couple of Sundays, let's look at what happened at the Tower of Babel and the impact it has even to this day. Ek dink ons almal ken die storie van die toring van Babel, en omdat ons die storie ken, mis ons baie keer van die fynere details. Maar ek wil die Here vertrou om vir ons te kom wys hoe het daai ou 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 storie tot vandag toe nog 'n effek op elkeen van ons se lewens. So there's some background to the story we all read in Sunday school, or we've read it in Sunday school. Maybe we read it to our kids, especially in their kids' Bible with a nice picture of the tower and everything. But before this story, there were the fall of mankind in the Garden of Eden. Adam and Eve and Satan were there together, and sin entered the world because Eve listened to Satan. And we know that the result of this was that God expelled Adam and Eve from the garden. Sin entered the world. Sin became part of humanity. And to this day, it is part of us. It is how we are born. But then there was another story. After Adam and Eve left the garden, people multiplied, they became more. Also, the wickedness became more. And there were angels who actually rebelled. I'm going to show you now from scripture that there were actually angels who also rebelled, and this added to the wickedness, this added to all the things that were already wrong, and this led to God resetting everything. And he did it with the flood in the days of Noah. But let's read from Genesis chapter 6, verse 4 to 8. The story, the chapter starts just with the Nephilim, the giants, the big people of that time. But I just want to read these four verses. The Nephilim were on the earth in those days, and also afterward, when the sons of God came into the daughters of man, and they bore children to them. These were the mighty men who were of old, the men of renown. The Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intention of the thoughts of his heart was only evil continually. And the Lord regretted that he had made man on the earth, and it grieved him to his heart. So the Lord said, "I will blot out man whom I have created from the face of the land, man and animals and creeping things and birds of the heavens, for I am sorry that I have made them." But Noah found favor in the eyes of the Lord. In ses hoofstukke gaan ons van perfekte tuin saam met God na die mens is weg van God, uit die tuin, pleeg moord, Kain en Abel, en nou hierdie bonatuurlike rebellie waar die seuns van God, bonatuurlike wesens, engele, kom en die hele mensdom en alles, die hele wêreld word uitgewis. God pressed the reset button with Noah and the ark. And this was not a quick reset. This was not just a flash flood. This was something that Noah had to prepare an ark. for the salvation of humankind. For 120 years, he was building a boat. Now, can you imagine that Noah is building a boat for a flood? There'd never been a flood before. There had not even been rain up to that point, because the earth was watered through mist. Genesis 2 verse 6, and the mist was going up from the land and was watering the whole face of the ground. So Noah was preparing for something that no one could see, no one expected. And in spite of Noah doing this for 120 years, not a single person, not one person repented. But the Nephilim and the sons of God, who are they? Because we read about it in the Bible and we make some deductions or conclusions. Die Afrikaanse vertaling in 2020 vertaling praat van die hemelwesens in plaas van die seuns van God. En party mense sê maar hulle was die kinders van Set, Adam en Eva se jongste seun. Maar kan dit wees? Kan dit wees dat dit hulle is? Hierdie Nephilim was hierdie reuse, dit was groot mense, groter as Goliat of so groot soos Goliat ten minste. Maar later in Job lees ons ook van hulle. So these sons of God, who were they? Humans or angels? And the old Jewish tradition and also the understanding of the early church was that these were Benaya Elohim, sons of God. And it was referring to angels, heavenly beings. Hemelwesens, soos ons in Afrikaans sê. Job 1 verse 6, "There was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them." So you see, there's a meeting in heaven, and the sons of God and Satan appears before God. In Job, angels would fit this picture, not humans. In the New Testament, in 2 Peter 2 verse 4 and Jude verse 6, both Peter and Jude also talks about this event in Genesis. And so in the New Testament, they also call them angels. Jude 6, "And the angels who did not stay within their own position of authority, but left their proper dwelling, he has kept in eternal chains under gloomy darkness until the judgment of the great day." The first time in Eden, in the garden, Satan came to Eve to cause her to disobey God. Now, in this story in Genesis chapter 6, some other angels, more angels came to the daughters of man and had children, and these children were the giants, they were the Nephilim, but they were the result of angels disobeying God, angels leaving their position of authority, according to Jude. And that resulted in more wickedness and more evil. This also explains why we have Satan and other demons. Jesus didn't expel Satan out of people, there were other demons. And these demons are fallen angels. They are supernatural beings, heavenly beings who rebelled against God. So these couple of verses just explain to us that these are something, sometimes we explain things the way we understand it, but is that true to Scripture? Is that really what's said there, even though it's difficult for us to understand supernatural things? I think Jude, Peter, and Moses, when he wrote Genesis, was talking about angels in the Scripture. And Jude specifically said, "But they left their proper dwelling in heaven, their place, their position of authority." Is julle almal nog met my? En dit is 'n paar interessante goed, maar dit is die agtergrond wanneer ons kom by die Toring van Babel, en dit is belangrik, want al hierdie het al gebeur voor die Toring van Babel. Daar was al 'n klaar 'n opbou tot iets wat gaan kom. Daar was al klaar 'n klomp engele wat gerebelleer het, mense wat gerebelleer het. Daar was al 'n klomp goed aan die gebeur en hoe verklaar jy en ek van hierdie goeters? Of eerder, hoe verklaar die Bybel dit? Wat sê God se woord? Because we often miss the detail of the best known stories because we jump to the end. We jump to the end because we know the story and then we miss some of the details. So up to Genesis chapter 6, there has already been two rebellions. The first one, or as we get to Genesis 6, we already find two rebellions. The first one is Adam and Eve going against what God said, and then the second one was the angels that went against what God said and caused more wickedness and more people to rebel against God in the days of Noah. And then came the flood, and Noah and his family, and they were saved and kept in the ark. So at the end of the flood, we get to the new beginning. This is now the second new beginning. The first new beginning was just right after Eden. This is now the second new beginning. So in Genesis chapter 9, verse 1, God said the following to Noah, and he blessed him and his sons. So God blessed Noah and his sons, and he said to them, "Be fruitful and multiply and fill the earth." So God says after the reset, back to plan one, back to my plan. You people fill the earth, be fruitful, multiply, work it. I think God had in mind the Garden of Eden. We must keep it. We must look after it. We must look well after it. And then we get to Genesis chapter 11, after Noah, after the flood. This is our Bible story, the Tower of Babel. Chapter 11, verse 1 to 9. Let's just read the story. Now the whole earth had one language and the same words, and as people migrated from the east, they found a plain in the land of Shinar and settled there. Shinar is modern-day southern Iraq. It's between the Tigris and the Euphrates rivers. And they said to one another, "Come, let us make bricks and burn them thoroughly, and then we will have bricks for stone and bitumen for mortar." And then they said, "Come, let us build ourselves a city and a tower with its top in the heavens, and let us make a name for ourselves, lest we be dispersed over the face of the whole earth." Did you see that? The exact opposite of what God instructed in Genesis chapter 9, verse 1, which I just read. Fill the whole earth. No, we will just stay here in this great place. Build a city. And the Lord came down to see the city and the tower which the children of man had built. And the Lord said, "Behold, they are one people, and they have all one language. And this is only the beginning of what they will do in rebellion against me." The Amplified adds. And nothing, the Amplified explains as no evil thing they imagine, and nothing that they propose to do will now be impossible for them. Come, let us go down and there confuse their language, so that they may not understand one another's speech. So the Lord dispersed them from there over the face of all the earth, and they left off building the city. Therefore its name was called Babel, because the Lord confused the language of all the earth, and from there the Lord dispersed them over the face of the earth. First thing, at Babel is the people. The first thing in Bible is the people is doing the exact opposite of what God is saying. God said in Genesis 9:11, "Noah, you and your children, fill the earth." Go and fill the earth versus let's gather to this one place that we think is good. Let's not disperse and fill the earth. It was their exact words. Is let us build this city lest we disperse and fill the earth. So rebellion from the beginning is coming against authority. So hierdie rebellie is om teen gesag op te staan. So die mens doen die teenoorgestelde van wat God gesê het. Want wie is God om vir my te beveel wat ek moet doen? And that's the first thing we see in the story of the Tower of Babel, is actually the people that come against what God said. The second thing, as they remain together, as they now stay together, they were just like a bunch of hostel kids in university or in high school. As they come together, they come up with plans. Ek weet, ek was daar. You make a great plan. And they came up with a plan. Let us make a name for ourselves. God's plan was fill the earth, look after it, do things, and bring order, work the land, be a gardener. That's my plan. That was my plan from the beginning. Can you please carry out my plan? Can you please do this for me? Because that's what I told Noah, that's what I told Adam, that's what I'm telling you. Can you please get to the plan? But no. Yahweh is the name above all names. God is the one to whom we kneel because He is God. He has the name above all names. Let us make ourselves a name, a famous name. One people will look at and say, "Yo, you guys are so famous. You are so good." Ek wil nie al die eer vir God gee nie. Daar moet vir my ook ietsie wees. Ons gaan vir onsself ook bietjie eer vergader. Ons gaan vir onsself ook iets na onsself toe laat kom. Mense ego. Pride, arrogance. Our human weakest link is pride. We do not want to give glory to God. We want some of that glory for ourselves. Isn't that still true today? That we still want some of the glory. We still want some of the praise. And then we see how they planned to make a name for themselves. And the plan was, let's build a building. Let's build, the city was one thing, but let's build this tower. And this tower was, according to the historians, it was a temple complex. They wanted to build a place that looked also like the pyramids or like some of the ancient temples. They wanted to build something where they could bring the deity, the God, down. We want to contain you in this building. We want to worship you here. We want to bring God down to us. Kom ons beheer God. Kom ons beperk God tot hierdie toring, tot hierdie plek. Dan het hy mos 'n plek en dan kan ons hom daar aanbid. But no human can control God. We cannot dictate to God how we should worship Him. We cannot contain God in a building. We cannot receive any of the worship that was due to God. We were not made to receive worship. The glory and the honor that is due to God is due to God, not to us. And these people just override this. They just say, "No, we don't care. We're going to build something. We're going to define worship. We're going to define what this should look like." And then we read that God said, "This is only the beginning. This, what they are doing here, is only the beginning. No evil thing they can imagine they can do. No evil thing they can imagine they can do." So it's an evil thing that doesn't even exist. But if they can imagine that we can maybe do this, will now be impossible. Because they started here, because they start with this rebellion, this is only the beginning, God says. The end will be them imagining things, evil things, and actually be able to do it. Wow. As soon as we have everything connected and everyone connected and we can all brainstorm and we can all come together, combine ideas, no evil thing they can imagine will be impossible for them. Does it sound remotely familiar? As the World Wide Web brought us close together and in close proximity to each other, and we can bounce ideas and we can send videos and we can top that video with another video that's even worse, and we can get an idea and we can build something. We can put together a movie. which is impossible, but the computer makes it possible. God said in Genesis 11 already, this is only the beginning. If they come together like this and if they start throwing ideas around, this people, one language, they could understand each other, all the ideas, they could all understand the ideas. Can you imagine what they will be up to? And if we look at this in our day, in our age, without God, the things we come up with is crazy. If you look at modern movies, which I haven't seen for a long while, but are just things like zombies and stuff. We come up with things that is unimaginable, but we can imagine it, and if we can imagine it, we can get a computer to program it. And this is what God was saying. Now, I don't want to labor this point too much. I'll be running out of time anyway this morning. But we're not even at the languages that happened at the Tower of Babel. We are just at the principles where people said, you know what, God, your idea is not the best idea. We have a better idea. Look, God, your name is not the name above all names. We want a name for ourselves too. Look, God, the way you want to be worshipped, let's maybe just contain it in a building, in a nice place. Yo, God, I mean, all the things you came up with is great and cool, but we want to imagine our own things. We want to bring our own things into being. But you see, do you see humanity already in this story? Do you see our tendency to rebel against God already in this story? We are a people that's hostile towards God. We are a people that don't like to be submitted to God. We're a people that like to do our own thing. We don't like to obey anyone, including God. We don't like to obey. We want to be in charge. We want to be in control. We are good at making a name for ourselves. Even in the church, the bigger the platform, the greater the name, we must be careful. We must be careful that we don't get to a place where we are making a name for ourselves. It always starts off, the intention is we want to glorify God, and we want more people to glorify God, and we want the whole city to glorify God, and we're going to build something. And then I think pride just takes over. Pride just gets in there, and what started as this good idea ends up in us making a name for ourselves, for us, for me. And you see how this is not a good thing. This is not a new thing. This is an old thing, but we are good at making a name for ourselves. Let us build something for God instead of asking God what He wants us to build. Instead of step by step allowing, Jesus said, I will build my church. No, let us build something and you just come dwell in it, Lord. And yes, we contribute. Yes, we can take part. But God wants us to rather come to Him and ask Him, God, may we help you build something? Can we be part of what you are building? Die Here sê vir Noag, bou die ark, bou hierdie skip. Hy sê nie vir Noag, bou krale om die diere op te vang nie. Hy sê nie vir Noag, bou wippe en strikke en goed om die goed te vang, dat jy die diere kan in die ark kry nie. As die ark reg is, sal ek die diere stuur. Last week we received the word, Deline shared the word that this building was built in the shape of an ark. And like the ark of Noah, this is a reminder for us. Build this church. Build this church according to the blueprint, according to the pattern in the Bible. And when it is ready, when this ark is ready, I will send the people. God will send the people at the right time. We should build our lives, you should build your life on Jesus, according to God's word. And when we do that, God sends His Spirit to indwell us. Those who accept Jesus, those who proclaim Jesus as the Lord and Savior, receive the fullness of God's Holy Spirit in our life. And the Spirit of God brings us to life. He gives us life. We live in a time which is probably the most evil of all times. And I say that not because there's more bad things happening, because bad things has been happening for a long time, I think through all the generations. But we live in a time where wickedness and evil and weird ideas are being forced onto righteous people. It's one thing you doing your thing, you going against God, but it's another thing to go and legally, according to the law of the land, require of a believer, a righteous person, a people following God, to bow the knee to what you want, to your own inventions, to your own evil, to your own cruelty. People imagine stuff that is beyond wicked, and computers just create it, like I said. And that's the time we are living in. That's the time where we find ourselves in. You and I, we are called to equip ourselves, our children, people around us, this generation, to stick to God, to keep to God's plan in the midst of these things. In the midst of the world going more wicked and more cruel, we are called to prepare a generation, to stick to God, to stand for God. We should look for that ancient path, find that foothold, get that foothold, get my feet strongly anchored in the Word of God and keep standing, and allow others to stand where we are standing and to remain standing and to help others to disciple their children and to help each other to disciple our friends and our family, because there's a cloud of witnesses in Hebrews 13 cheering us on, vouching for us, saying, keep on, carry on to the end. Jesus Christ himself said, I am with you always. Jesus is with us. Jesus is for us. His Spirit is in us. We can do this. Let us be faithful in building the stand, this church, according to the blueprint, according to what God's Word says, according to the New Testament pattern. This church is to the glory of God. This church is a church that as we glorify God, not even the gates of hell will be able to stand against the church, and also this church. Because Jesus is the center of this church. Not because we are special and not because we can stand against hell, because we cannot. But Jesus is victorious already. Jesus overcame hell, and he overcame death. And because of what Jesus did, if Jesus is the center of this church and we build to the glory of God the Father, to whom be all the glory and all the power and all the honor and all the praise. If we build according to that pattern, I believe this church can be a lighthouse in a dark world, in a world where people tend to do their own thing, people tend to make a name for themselves, people tend to put more into what is about me and what is about my status than into what is about God and what God wants. And I want to land here this morning that we journey to these old stories to find God in all of those stories. Aware that we leave God behind and start our own story. Where did we say, Jesus, I want to follow you, but here's my terms and conditions for following you? And let's allow the Lord in the next couple of weeks to take us through this journey and see where we've wronged him and ask the Lord to help us, to come and redeem us, to come and redeem this church, to come and redeem us as a church, us as God's people, To come in line again with God's word. To say, "God, we just want to do what you want us to do. We want to glorify your name. We do not want to make a name for ourselves." Amen.